Welkom terug bij die Groot Ontbijt, Groot FM 90.5 en kyk net kanaal 144. Nou kyk, sy is een skrywer, sy het ook haar live acteur gehou, maar eindelijk gaan sy synoniem gepaard met etiket, so vandag gaan ons een bykie beter maniere leer. Ek is jammer mama, maar ek gaan verbeter, dus hoekom ons haar ingekryd. MC Skooman, wat vandag by ons aansluit, wat een voorreg, baie welkom bij die Groot Ontbijt. Baie dankie, goeiemôre Hendrie en al die luisteraars, wonderlik om hier te wees. En atelier het ek my lekkerste werk gedoen. So ek denk ons sal daarmee kan saamstem, definitief, het is een lekker werk, maar soms het ons dalk nie noodwendig die etiket wat de mens moet heen, maar voordat ons daarby uitkom, dalk het so vinnige achtergrond, die hele passie vir etiket en vir wat jy tans doen, dalk misschien waar jy groot geword het, kom ons hardloop so vinnig deur dit. Hendrie, ek was gelukkig genoeg om my kinderjaar op Stellenbosch. En wow. Ek het daai strate plat gestap. Ballet onder in dorpstraat en krappe gevang in die meelsloot. En in die eerste rivier gespeel. Maar toe het my pa nou afgetree as skoolinspekteur daai tyd. En toe het my lewe baie verander. Ek was 7 skole. Ek was 'n jaar in Johannesburg. Ek het met my viool die middenstad plat gestap. Ek het in Hielbrau het ek vir jou les gehad. En ja, en toe ek weer na Oudtshoorn vir 2 jaar, wat ook lekker was, en toe ek op Oud-Uniqua, as ons daar voorbij rai elke december na Wildernis, dan sê my kinders, ja ma, dis die beste school in die land. Ja. Maar ek het toe in Mosselbaan matriek gemaak, en toe Tikkies toegekom, kom swaat hier. En dis waar alles begin het. En is die stad van, Pretoria steeds die stad van my drome. Sal jy ooit gedink jy daaraan dat etiket so direk aan jou gekoppel sou word? Dalk net so van? Nee, nooit. Ek moet sê, ek sou dit nie wou hê nie. Want jy weet, mense is krikkerig baie keer as hulle my sien. Maar ek stel hulle gerus en sê, ag, moet nie dit te ernstig opneem nie. Maar mens moet eintlik. Mens moet, dat ons ordentlike mense is. Ons die eerste indrukke is blywend, sê hulle. Stem jy saam met daai? Binne 18 sekondes het hulle jou deur gekyk, van bo na onder. Ja. MC, ons gaan nou verder gesels, so 'n bietjie meer oor etiket. Die Groot Ontbijt waarby jy ingeskakel is, en ons gesels verder met MC Skooman. MC, weer eens 'n voorreg dat jy by ons is vandag. As jy mens kyk na die definisie van etiket, en ek wil het amper die verskil tussen etiket en goeie maniere, is daar 'n verskil? Gaan die twee eintlik hand aan hand? Hoe werk dit? Ek dink daar is 'n verskil, Hendrie. Eleanor Roosevelt het ook 'n boek oor etiket geskryf, 'n formidabele vrou. Sy het nou nie so in detail gegaan nie, maar haar definisie van etiket is kindness. So, dis bedagsaamheid. Maar ek het met die opleiding wat ek gedoen het, toe 2 kolomme, en dan sê ek vir die mense, luister, hierdie is nou by jou huis. Goeie maniere meer daar, jou tradisie, hoe jy dinge wil doen, hoe jy kan inkom in jou voet op die koffietafel sit, jy kan kombuis toe gaan, jy kan aantrek soos jy wil. Maar hierdie ander kolom is nou die etiket, dis internationale, die sakewereld, die manier van doen. Jy moet daar inskakel. As jy presteer en jy word genooi na die Withuis, wel, ek weet nou nie of jy nou by Trump wil wees nie, maar sê nou maar na Buckingham Paleis, dan moet jy nie ongemaklik voel nie. Jy moet nie soos 'n wille haasie rondloer, wat moet ek nou doen nie. Jy mag aan die koningin raak nie. Jy weet, jy moet daar, as jy suksesvol in jou loopbaan wil wees. En jy gaan moet curtsy ook, dis ook belangrik, neem ek aan. Ja, jy moet die dinge reg doen. Nee, wat ek dink nie, hulle curtsy eindelijk so meer. Maar daar's 2 werelde waarin jy leef, en jy moet kan ordentlik optreen albei, met bedagsaamheid, en om 'n beter atmosfeer te skep. Ek voel hoe meer mense ons nou raak, hoe belangriker is dit. Jy weet, om 'n leefbare atmosfeer te skep vir mense. Ek dink, as jy in jou motor ry, waai vir die mense. Dit mis ek nou in Johannesburg. Jy weet, hulle druk in. Ek wil nou en dan plek maak vir mense. Maar as jy moet remme aanslaan
om een botsing te vermijden. Dan zit maar ongeskik in die pad, nee, ja. En gevaarlijk. Is het dan gepas om dalk een vinger te gooien of iets te zeggen? Of is dit niet goede etiket nie? Ek wijs om een vuist vir. Ems, ek wil graag weet, is daar iets specifiek of misschien een paar dingen van mensen wat jou grensloos irriteer? Wel, ek sal nou nie sê irriteer nie, maar dit pla my. Iemand wat aan homself of haarself sit en krap. Jy weet, hierbo langs, nou nie onder langs. Kom ons wees het baie specifiek wat dit aan betreft. Dat is een tennisspeler, wat so gewoontjie gehad het. Jy moet nie, jy krap nergens aan jouself een geselskap. Niet so, ook niet aan jou tanden nie. Jy weet, gaan gauw sê badkamer toe of wat, of kry een tannestokkie. Hulle het vir my geskryf een of ander bankbestuurder. MC, hy vat het tannestokkie. Nou werk hy aan sy tanden en later kou hy die stokkie op. Ja, hy speel so met die tong. Maar gaan hy, sien hy toe gaan hy stokkie ja, so. Ja, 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 ja. As het kom by kinders, glo jy nog dat kinders gesien en nie gehoor moet word nie? Is dit iets wat al uitgesterf het? Ja, maar kinders moet ook goeie maniere. En as daar groot mens geselskap is, ja, vooral vir hulle vertel jou story en kry klaar. Want kinderse belangstelling is anders. Nee. Interessant, ek het nou die dag toe, daar was een hele debat gevoer oor ouers wat nou wat kleinkinderkies het. So dit is nou eintlik nog so tussen Baba en Peter wat na gewone restaurante toe gaan. En natuurlijk is die kind nou so bykie bezig en ek kan getuig daarvan. So wat is jou siening oor dit? Moet ouers dalk hulle kinders, omdat hulle nog so klein is, na spesifieke restaurante toe gaan wat meer spesifiek vir kinders ook plek maak? Of kan hulle na een dier-exclusieve restaurant toe gaan en laat hulle aansit eet te bedien? Want as hulle nou die kinders aan skree, gaan en hardloop en so, dan plaai jy die ander mense en jy is nie veronderstel om dit te doen nie. Ook as jy by mense gaan kuier, ek is bly jy vra hierdie vraag, Hendrie, die ouers moet vir die kinders speelgoed saamneem, of die gaste, die ouers moet laat weet, of vra, kan ek my kinders saambring, en die gaste moet vir jou kinders voorsiening maak, of die gasvrou, denk ek moet maar altyd, potlood en papier en spieliekies, en ek weet by sekere huis, as die kindjie daar inkom, dan stap sy na een sekere kas, en sy weet, daar speel sy tjoepstel. Ja. Want groot mense wil ook gesel. Natuurlijk. As ons toch so vinnig gaan kyk, dalk net so drie praktiese voorbeelde van die belangrikste goed, maar wat mense eintlik net verkeerd sit, of miskry, wat hulle verkeerd doen. Drie praktiese, soos byvoorbeeld jou elmboog op die tafel, of iets soos dit. Ja, ek denk, jy, as jy nou elmboog op die tafel sit, dan sny jy die ander mense af. So, as jy in een geselskap aan die tafel is, in een rij sit, skuif jou stoele bietjie agter toe. Laat die twee mense weeskante van jou kan lekker gesels. En ek het my verbaas al waarvoor mense vir my dankie sê. Een vrou met vreeslike mooi blou oë daar in die pakhuis pas. En ons het sulke sakkies gaan Grenadellas koop. En sy kyk my so en sy sê, jy is MC. En sy begin huil. Sy sê, weet jy, jy het my gehelp. As ek by een diner kom en het lyk my sy's met 'n baie belangrike man getrou, dan weet ek, ek moet eers aan die persoon, met die persoon regs van my gesels, dan die persoon links, dan oorkant my. En wat ek geleer het by internationale regskongresse, as jy aan die tafel sit met mense, dan gaan jy nie sit voor jy nie rondom die tafel geloop het en jouself aan elkeen voorgestel het. Het is een baie goeie punt wat jy maak. MC, wat een voorreg om met jou te kon gesels. Daar is toch so baie, en ek denk jy het soveel stories wat mense graag aan sy aandag gee. Ek sal nog wil praat oor opleiding en jou lepel vasthou en wat is die grootste etiket uwel in die werkplek? So ons sal definitief, ons gaan jy moet terugkry vir daai. Tyd is ongelukkig ingaan. Onvriendelikheid, jaloesie. Twis en haat, bly in my hartjie as ek hulle toelaat. Laat my amper aan te dink. Maar MC, baie, baie dankie vir jou tyd. Ons waardeer en alle voorspoed vorentoe. Is 'n groot plesier en liefde en soek skoonheid vir almal.